Goeiedag, weer Sjaal Botha wat saam met jou kuier. Het jy al gehoor van die katakatak-syndroom? Onthou jy toe jy laas trein gery het en die wiele van die trein gaan so oor die laaste hoe daai wiele gemaak? Katakatak-katak, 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 katakatak-katak. Baie van ons se lewens word ook sulke katakatak-lewens. Elke dag maar net weer dieselfde. En dan begin 'n mens jouself afvra vir wat? Hoekom doen ek dit? Vir wat? En dan kom die gedagte by jou op. Hulle sê die verskil tussen 'n graf en 'n groef is net die diepte daarvan. So dan vra jy nog meer, maar is dit alles die moeite werd? Weet jy nou, in die Bybel, elke keer wanneer mense gewonder het of dit die moeite werd is, dan het God hulle een kant toe gevat en net vir hulle gesê, kyk 'n bietjie terug. Dis soos wanneer jy 'n berg klim. As jy 'n berg klim, jy weet, is elke dag soos wat jy opklim. Jy kyk hier voor jou, die sweet tap jou af, jy's moeg en dit voel vir jou, jy vorder niks nie. Maar die oomblik as jy omdraai, dan sien jy, hoe hoog het jy al geklim? En dis dieselfde gesteld met die lewe. Nou hierdie naweek wat verby is, het ek ook so 'n bietjie omgedraai en ek het gesê, Here, is dit alles die moeite werd? En weet jy, ek het so 'n bietjie gaan kyk na die statistiek op die kanale waarop ons die dagstukkies uitstuur ensovoorts ensovoorts. En toe het ek 'n interessante ding agtergekom. Op ons Lewe Lig Facebook kanaal het ons 6400 intekenaars, subscribers. Op my persoonlike bladsy 5000. Op ons YouTube kanaal 1400. Op die WhatsApps wat ons elke dag uitstuur aan 20000 mense. Dit is nou alles bo en behalwe die wat jy op jou groepe uitstuur, wat jy vir jou vriende uitstuur en wat die mense ook share op Facebook en op die ander forums. So, op die einde van die dag, so 'n naastebye totaal van 32.800 mense wie se lewens geraak word. Interessant op 'n Sondag, die boodskapies wat ons opneem, ten minste 1000 mense wat elke Sondag se boodskap luister. En dan begin 'n mens verstaan, maar ongeag van alles wat ons insit, as ek lees en kyk na die terugvoer wat ons kry, dan is dit oorweldigend. Dan weet ek, ons maak 'n verskil. En ek wil vanoggend weer vir jou dankie sê. Want sonder jou donasie, jou gebede, jou ondersteuning, kan ons dit nie doen nie. En ek sou so graag op 'n baie meer persoonlike manier vir almal van julle wil dankie sê wat bydraes maak. Maar ongelukkig weet ek nie wie is almal nie, die bankstate wys nie wie is dit nie. So dit is bitter moeilik. So daarom wil ek vandag op hierdie manier en in die toekoms gaan ons dit meer gereeld doen vir jou dankie sê vir die verskil wat jy maak. Die realiteit is, soos wat ek jou gesê het, om sekere goed te kan doen op die manier waarop ons dit doen, dan sal jy sien dit vat so 'n bietjie baie meer werk om dit op so 'n standaard te doen. Maar om dit te kan doen, het jy 'n klomp goed nodig. Eerste ding wat jy nodig het is rekenaars. Ek gebruik 2 Apple rekenaars, 'n desktop en dan 'n laptop rekenaar. Maar hulle is albei so oor die 10 jaar oud. En hoe ouer 'n ding raak, dis net so ek en jy. Elke dag as ek moet wag vir die rekenaar as ek hom aansit, dan is dit so 15 minute wag, dis soos van my lees 'n dieselbakkies. Jy start hom en dan moet jy wag voordat jy kan wegtrek. Selfs met ons, ons is nie meer so vinnig en so flink soos wat ons was 10 jaar gelede nie. So ons moet alles stadiger doen en bietjie wag voordat ons dit doen. So die rekenaars wat ek gebruik is oud. Hulle is nie meer op standaard nie. Een se battery is besig om te gaan. So
Ek reken dit is seker tyd vir 'n nuwe een. Net so, help dit nie, jy het rekenaars en jy het nie krag nie. Hier op die berg sukkel ons geweldig baie met ons Eskom-lyne. Boonbehalwe die load shedding, bly ons op die berg met die baie reën, val die bome om, op die kabels en ons is somtyds vir dae lank sonder krag. En dan moet man plan sien as jy nou nie krag het nie. Ons het gelukkige generator, maar nou weet jy wat het gebeur met die petrolprys hierdie afgelope klomp maande. So dit is 'n baie duur alternatiewe opsie. Ek het so 'n bietjie gaan rondkyk, rondgeluister en met mense gepraat en iemand het toe vir my 'n ding gewys wat baie oulik is, 'n ding wat jy in die Eskom krag prop of jy kan solarpanele opsit, kleintjies, dis nou nie op die dak en so nie. En dit gee dan vir jou 'n minimum van 5 ure wat jy dan die rekenaars en al hierdie ander dinge op kan hardloop. Wat 'n mens dan in staat kan stel om te kan doen wat jy moet. Anders moet jy wag vir wanneer daar krag is en dit gaan soms laat in die nag. So dit sal my lewe ook baie baie makliker maak. Dan het ek vir jou gesê, verlede jaar, grootste deel van verlede jaar en hierdie jaar se begin het ons gebou aan ons webwerf. Maar ongelukkig, hy is so 90% klaar, maar ongelukkig is die dame wat my gehelp het weg, so sy kan nie meer help. So as jy dalk iemand is wat 'n boffin is op 'n webontwerpe en webbladsye of jy weet dalk van iemand wat nou 'n meneer is op hierdie goede, asseblief tog, wil jy my nie kontak nie en ons net help sodat ons ook net ons webbladsy heeltemal klaar kan kry en dit ook beskikbaar kan stel en jou kan seën met alles wat ons daarop wil doen en gaan doen. Nou, dis 'n klomp groot gelde hierdie waarvan 'n man praat. Nou, ek wil nie vra dat jy dit net moet gee nie. Ons wil vir jou 'n ander opsie aanbied. En dit is borgskappe. As die Gees dit op jou hart lê om ons met van hierdie goede te help, dan gaan ons die volgende doen. Soos wat ek in die begin vir jou gesê het, 'n minimum van 32.800 mense se lewens wat direk geraak word. Wat ons dan gaan doen, is ons gaan aan die begin van die dag stukkies erkenning gee vir die mense wat dit borg en aan die einde hulle nommers gee waar hulle gekontak kan word. So dit is uitstekende bemarking vir jou besigheid. En terselfdertyd help jy ons dan om ook te kan doen wat ons moet doen om 'n verskil vir God hier op aarde te maak. Indien jy meer sou wil weet van hierdie borgskappe, hier langsaan gee ek my nommer asook my e-posadres. So kontak my asseblief as die Gees dit op jou hart lê om op 'n manier betrokke te raak by die borgskappe. Indien jy dan een van hierdie dinge wat ons genoem het vir jou, die rekenaars of met hierdie inverter, die kragprobleem wat ons het, of met ons webwerf betrokke wil raak, gaan ons dan as teenbate dat ons bemarking vir jou besigheid gaan doen. So van my kant af wil ek weer vir elkeen wat help met julle donasies baie dankie sê. En dan wil ek ook vir die ouens wat nou nog nie betrokke is nie, uitdaag en sê, weet jy, hoor by die Gees of dit nie dalk ook 'n manier is hoe hy wil hê jy moet 'n verskil in die koninkryk maak deur te belê en dit wat ons doen nie. Ek sê weer vir jou, baie, baie dankie. En ek wil vra, bid asseblief vir ons. Donderdag begin ons retreat en bid saam met ons dat God elkeen van hierdie mense sal ontmoet waar hulle is, sal aanraak en hulle sal seën met net die beste wat in sy hart vir hulle lewe. Mag jy ervaar, daar waar jy is, hoe die Here jou seën met dit wat ons vir jou stuur en mag jy ervaar hoe hy die sluise van seën oor jou oopbou. Liefde groete.